Dit het ons finansiële mark wat bestaan uit die vraag na geld, aanbod van geld en ons ewewigse rentekoers. Die vraag is nou wat gebeur in hierdie mark as daar 'n toename in die vlak van inkome is en terselfdertyd gaan die sentrale bank en hy verkoop skatkiswissels aan die publiek. Nou kom ons kyk na die eerste impak is waar daar 'n stygings is in die vlak van produksie. Wanneer die vlak van produksie in die ekonomie styg, word meer transaksies gedoen. Sodoende word meer geld benodig en die vraag na geld styg. In ons diagram verskuif die geldvraagkromme na regs. En soos julle kan sien, is daar 'n stygings in die ewewigse rentekoers. Nou gaan die sentrale bank en hy verkoop staatseffekte aan die publiek en ruil daarvoor ontvang die sentrale bank geld en sodoende word geld uit die ekonomie uitgeneem. Met ander woorde die aanbod van geld verlaag. Nou as ons na die diagram kyk, verskuif die aanbod van geld na links en soos julle kan sien is daar weer 'n verdere stygings in die rentekoers. So die rentekoers styg as gevolg van hierdie stygings in die vraag na geld en dan weer as gevolg van die daling in die aanbod van geld. So ons eindig met 'n hoër rentekoers.